Right, so ons gaan gauw die kragsisteem verduidelik. So al wat ons doen is, ons in die waken, as jy nou nie jou ligte independent aan en af geswitch het nie, jy het alles afgesit, kan jy aan die 12 volt kant, kan jy jou mains aansit, jou ligte, dan kan jy nou lekker sien, daar is ons jou 12 volt kant, daar is ons jou 220 kant. Ek stel altyd voor, los die 220 kant sommer aan, want as jy dan nou jou mains inplak, jou 220 by die huis of by die karavaan plak, gaan jou charger aankom, hy gaan vir jou liggie hier gee, plus hy gaan vir jou hier op die monitorkie wys. Ok, check maar altyd dat die monitorkie bo 12.2, 12.3 wys, dan weet jy hy laai. Dan is het letterlik maar net yskas aan, waterpomp aan as het nodig is, jou external plugs, jy kan altyd jou solar ook aanlos as jy sal wou. Daar is ons wys jou USB vir jou, daar is ons jou hela is buiten, al die hardloop op jou external plugs, jou ligte het 'n switch wat jy als individueel kan aan en afsit, of jy kan hom one shot die hele waar afsit. As jou waterpomp aan is, het jy jou level meterkie daar, wat vir jou daar indikasie gee, plus minus ongeveer. Jou monitor wys vir jou voltage, ek gaan daar 'n bietjie nader moet kom, hy wys vir jou jou voltage, as jy deur cycle, wys hy vir jou ampere, dis hoeveel jy trek op die oomblik, hy wys vir jou watts, hy wys vir jou 'n uur of 'n history, 'n amp history, dit is in jou laaste charge cycle, hy wys vir jou hoeveel percent is jou battery, en dan sê vir hoeveel ure jy oor het. Die yskas het nou net aangesit, so hy staan nou 40 ure, soos wat hy nou loop, maar soos die yskas afsit, sal hy weer klim. Daar wys hy vir 12.19. So dis maar so maklik soos dit. Jou krag hierso op jou DB-bord, jou 220, en jou 220 buiten by die kombuis gaan alleenlik krag hê as jy 220 insit hierso. Okay.